Ek spreek met 'n geboorte te gee aan jou kind. Jy sal weer pad uit. Dis vir Felicity Boss. Status on Sierra Victor extraction over. Enige nuus? Die hele wêreld staan teen ons mond veg voor. Vir wat? Wat het met hulle? Dis iets ek. Die bos het geen gewete nie. Hy is blind en honger. I'm not your enemy. If you are not my enemy, why then do you rain down fire on my people?